Goeiedag. Dis Saterdag 31 Mei 2025 om 2 uur. Vandag wil ek vir 'n oomblik by jou stil staan oor tyd. Dit laat my terugdink, as 'n tiener het ek in 'n vasvraag kompetisie deelgeneem by die kerk. En ja, die hele kerk was vol van my vriende en mense wil mos goed doen vir jou eie mense en jou vriende. En ek was in die finaal en as ek hierdie een vraag kon korrek beantwoord, dan wat ek die wenner gewees. En die pastoor het die vraag gevra en die vraag was: wie was die vriende van Daniël? En daar het so wol oor my hele gedagtewêreld gekom en ek kan nie daai name onthou nie. En toe sê hy, tyd is verstreke. En toe ek so afloop, kop omlaag, dit was so naby, maar tog so ver, toe onthou ek vir Saalsak, Meelsak en Abednego, maar dit was te laat. Ek het my geleentheid verspeel. 'n Week of wat gelede staan ek by 'n vriend se oop graf, nog jonger as ek, en ons groet hom hier by die graf. En ek dink by myself, die uurglas het vir hom uitgeloop. Sy streep is getrek. Geliefde, elkeen van ons kry sekere geleenthede, ons kry 'n sekere tyd om 'n verskil te maak. Vandag wil ek vir myself die vraag vra, vir u die vraag vra: hoe gebruik jy jou tyd? Die Bybel sê ons moet dit wyslik gebruik. Vriende van ons het nou Amerika toe gevlieg. Oor sekere tydzones het hulle gevlieg. En ja, wanneer dit aand is by ons, dan is dit eers die volgende oggend by hulle. En soveel keer in my lewe sou ek graag die horlosie wou teruggedraai het. Ek sou graag die geleentheid wou gehad het. Ek sou graag weer vandag daar in die vasvraag kompetisie wou gestaan het en gesê het, dis Sadrag, Mesach en Abednego, maar ek het dit verspeel. Vandag vra ek vir jou, hoe gebruik jy jou tyd? Ek wil vandag jou uitdaag. Maak tyd vir God. Maak tyd vir jou medemens, maar noodsaaklik maak tyd vir jouself. God seën vir jou. Amen.